Ingeskakel op Groot Plaas en net voordat ons by ons gas uitkom van King Price se landbou afdeling, wil ons net eers gou bietjie dankie sê. Maandag tydens TLU se jaarlikse media funksie is die TLU SA Sonneblom toekenning aan die joernaliste wat deur die loop van die jaar die grootste positiewe impak op die TLU SA en landbou in Suid-Afrika gehad het aangekondig, en ons is dankbaar en geseënd dat Groot Plaas wel 'n toekenning gewen het. Soos wat julle kan sien hierso, het ons weggestap met die visuele medium se toekenning. Daar was 3 verskillende afdelings, een vir radio, een vir geskrewe media en dan een vir visuele media, en dit is dan nou enetjie wat ons mee weggestap het. So dankie aan TLU vir die werk wat julle doen en ook die geleentheid wat julle skep om ons landboujoernaliste bietjie te vereer, maar ook die werk wat julle doen vir die boere. Dit is ongelooflik. En laasens en beslis nie die minste nie, dankie aan elke kyker wat vroegoggend saam met ons opstaan en nie net boere in die lande nie, maar ook saam met ons boer voor die televisie. Ons waardeer dit. So ons gas in die ateljee vanoggend is Kobus Stapelberg. Hy is die hoof van die landbouafdeling by King Price Versekering. Kobus, goeiemôre en welkom. Doepie, baie dankie. Is lekker weer hier is. So kom ons skop gou 'n bietjie af hierso. Waarom word vloede 'n toenemende bron van kommer vir Suid-Afrikaanse boere? Man, klimaatsverandering is nou al jare die topik waaroor almal praat. En dan wisselende weerpatrone. Kyk wat het nou die laaste week gebeur. Ons het weer waarskuwings hier in Gauteng gehad van 'n vlak 9. Geweldig baie reën, oormaat reën. Waar ons die boere sê altyd ons bid vir reën en dan stuur die Here vir ons baie meer as wat ons nodig het, maar dit is die probleem, is maar die wisselvalligheid daarvan. Ja. En dan as dit nou kom met versekering op vloede, dit het immers verander in die laaste paar jaar. Baie. Ja, die herversekeraars in die buiteland, ons almal is ons maar afhanklik van herversekeraars, is baie weerstandig teen hierdie ons het in die verlede multirisiko, ons doen dit steeds, multirisikoversekering, waar oormaat reën en droogte toestande oes te beïnvloed en jy dan die dekking daarvoor kry. Dit raak al hoe minder, ons kry kapasiteit daarvoor maar minder, op grond van die feit dat dit is maar 'n probleem. Die wisselvalligheid van die weerpatrone maak dat die herversekeraars begin sê, hey, dit raak rof. Ons kry dit nog, maar baie beperk. So ons die meeste versekeraars wat in daai spasie speel, soos King Price ook, met gemoedsrus ons onderskrywer. Het ons kliënte wat ons bedien op daai vlak, maar ons kry nie so nuwe kliënte by nie, op grond van die feit dat ons kapasiteit ingeperk word, meeste van ons. Nou, is dit 'n geval van waar jy natuurlik jou gewone versekering het op jou plaas en al jou implemente, jou diere ensovoorts, en dan kan jy vloedskade versekering bylas, of is dit iets wat heeltemal gaan wegval? Dis nie heeltemal vloedskade nie, dis meer oormaat reën. Okay. Sodat die reën veroorsaak dat jou oesopbrengs afkom. So jy verseker 'n sekere opbrengs en aan die einde van die jaar as jou opbrengs nie is wat jy verwag het nie, as gevolg van oormaat reën. So dis nie vloed nie. So as die plantjie net uitspoel, gaan dit nie werk nie, dan moet jy oorplant. Maar as jou plantestand nog fyn is, maar jy het oormaat reën gehad en jou opbrengs kom af, dan het jy. So ons gee dit nog, ja, maar baie beperk en dit gaan minder word. Ek dink in die volgende paar jaar mag dit dalk uitfaseer. Alles hang af wat die herversekeraars vir ons sê. Maar jou gewone landbouversekering is nog 100%. Ons gee dit. Dit is waarop King Price Agri baie sterk staan, is om die boer se bates. Vee wat verdrink. Ons het katastrofiese dekkings vir skape en beeste. Haalskade. Stormskade op geboue en toerusting en op die plaas self, ja. So ek dink daar's baie van, wanneer dit kom by versekering en administratiewe take, dit is nie altyd 'n boer se gunsteling ding. Hy wil in die land wees, hy wil by die diere wees ensovoorts. Maar in terme van versekering in die agri sektor, wat is noodsaaklik vir elke boer om te hê? Maar 'n goeie risikobestuur. Ons sê altyd, bepaal jou risiko en bestuur hom dan. 'n Boer wat sy risiko beter verstaan. Byvoorbeeld jou gebou is hoër, is nie hoër as die vlak waarop hy gebou is nie. En dis dalk op 'n helling. Dan kan daar baie maklik water instroom in jou skure in. So ons sê altyd vir 'n boer, sit jou kunsmis. Dis nou, boere het nou miljoene rande se kunsmis in die skure want hulle is besig om te plant. Sit dit op pallette, want die oomblik as jy dit palletteer, dan lig jy daarom die voorraad in jou skuur. So as daar 'n vloedwater kom en 'n stroom in jou skuur, dan het jy 'n mate van beskerming
waar die goed op pallette staan in teenstelling met 'n boer wat dit nie doen nie. Dan lê die goed op die grond en dan lê die kunsmis meer om die skuur as dit in lande is. Nou is dit 'n situasie waar dit gaan nodig wees vir 'n boer om miskien een keer 'n seisoen of een keer 'n jaar net deur die plaas te gaan en notas te maak van jy weet waar is alles wat gebeur op daai oomblik en dan dalk weer met die versekeraar te praat om te sê ons moet op sekere goederes opdateer op die polisse. Ek bly jy praat daaroor. Ons werk, King Price werk net deur makelaars. Want ons makelaars onder ons is in Pretoria. Ek is nou elke dag, ek is môre weer op pad Vrystaat toe en Krado ook oormôre. So ons is beweeg in die landbousektor, maar ek kan nie op elke plaas kom nie. Daarvoor het ons makelaars nodig. So 'n makelaar moet saam met sy boer, soos jy sê, die boer wil boer. Hy wil nie admin doen nie. Maar jou risikobestuur is deel van jou boerderypraktyke. So dis baie belangrik jy 'n goeie makelaar kry in jou area wat vir jou kan help om daai risiko's te gaan identifiseer en hulle dan te verskans. Want dan praat die makelaar met ons en sê ek hierdie boer het hierdie tipe risiko en ons moet hom help en dan kyk ons hoe kan ons daai risiko's verskans saam met die makelaar en die boer. So is eintlik maar soos 'n driemanskap wat ons, die makelaar en die boer kyk saam na sy risiko's en bestuur dit dan dienooreenkomstig sodat die verliese minder is. Want boerdery is almal dink boerdery maak net geld. Boerdery is maar 'n tyd toffie om te kou deesdae. Nee, dit is definitief. Nou, wanneer dit kom by versekering en alles wat 'n mens in plek moet sit, spesifiek vir die boerdery, ons soos ek gesê het, ons weet nie wat gebeur met die weer nie, ons kan nie seker goed nie voorspel nie. Party jare is jou opbrengste baie goed, ander jare is dit 'n bietjie laer, so mens probeer daarteen verseker. Maar in die geval waar opbrengste nie is wat jy gedink het dit sou gewees het, dit beïnvloed jou kontantvloei in jou besigheid en jou boerdery. Kan 'n mens jy weet jou versekering aanpas om te skaal, want dis gewoonlik maar met ons privaat mense die eerste plek waar jy sny is by jou versekering. Ja, om geld te spaar. Ek sê altyd, gaan kyk wat jy nie self kan bestuur of self kan dra nie en verseker dit dan. En selfs met seisonaal, ek dink nou aan die kunsmis en die saad. Seisonale verhoging van jou voorraadvlakke. Hoekom moet jy 5, 6, 7 miljoen rand se kunsmis en saad die hele jaar verseker? Verseker dit net gedeelte van die jaar, want 'n boer koop sy saad en sy kunsmis aan hier iewers in die winter en dan plant hy nou en dan is die saad en die kunsmis weg. So dit is 'n ding wat ek baie keer vir makelaars sê as ek hulle oplei. Kyk na jou boer se risiko. As hy nie 7 miljoen rand se kunsmis die hele jaar het nie, gaan neem 'n seisonale opsie uit. Ons bied dit wel, die meeste versekeraars in landbou bied dit. 'n Seisonale verhoging van of fluktuering van waardes en dit gaan op die ou end gaan dit jou versekeringspremie afbring. Want op die ou end moet jy net betaal vir wat die risiko wat daar op die plaas is. Is al hierdie agri-versekeringsprodukte spesifiek so bymekaar gesit en saamgestel dat dit fokus op die boer wat die boere nodig het, soos jy sê, sekere goederes het jy net nodig om seisonaal te verseker. Ja, dit is definitief so. Die meeste groter versekeraars en ek begin King Price nou al sien as 'n groter versekeraar. Ons is daarom al so 7 jaar in die mark, 6 en 'n half jaar in landbou. Posisioneer onsself so om die boer se risiko beter te verstaan. Want dis waar hy geld spaar by jou. Want voor ek 'n boer te veel laat betaal en hy boer homself uit, en hy is nie meer daar nie, is dit vir ons as versekeraars net so belangrik om vir 'n boer op die plaas te probeer hou. En ons kan deur ons goeie produkte en fluktueer of hoe sê mens buigbaarheid van ons produkte kan ons vir 'n boer baie tegemoet kom met betrekking tot dit. So as 'n mens kyk na die plaas as 'n geheel, 'n boerdery as 'n geheel, wat is die mees algemeenste goederes wat 'n boer moet verseker? Man, voertuie is tog belangrik want ons weet wat is die toestand van die paaie en ons sit met ander mense op die paaie. So ek sê altyd vir 'n boer, moenie jou voertuie los nie. Al doen jy net derde party. Jy kry kapitaalkragtige boere wat as hy 'n miljoen rand se Prado afskryf kan hom vervang. Maar daai derde party aanspreeklikheid. Sê net maar net daar is 'n foutjie wat jy maak en jy ry iemand vas en jy het 'n baie groot eis aan die ander kant. Selfs met aanspreeklikheid. Aanspreeklikheidseise, beeste wat in die paaie of diere wat in die paaie kom, brande wat van jou plaas versprei na ander. Daai is tipe risiko's jy het. Aanspreeklikheid is nie 'n dierafdeling nie, maar jy kan jy baie duur te staan kom as jy hom nie het nie. So dis wat ons eintlik altyd sê, kyk na die belangrike goed wat vir jou besigheid kan laat staan en maak seker dit is wel verseker. Veral as dit taai gaan. Ons het nou met vleispryse wat sleg was in die verlede, het ons Karoo boere en Suid-Vrystaat, ek's oormôre op pad Krado toe weer. Daai Oos-Kaap boere het swaar getrek en dan sê ek hou net die belangrikste goed. Kom ons los die res en hou die belangrikste goed dat jy net
in besigheid kan bly. Absoluut. Ja. So ons het begin praat deur vloedskade wat nie totale dekking meer deur derde party versekeraars gaan. Jy weet hulle wil al minder die versekering byvoeg. Watter praktiese veranderinge en veldontwerp kan jy dalk voorstel vir die boere om hulle self weerstandig te maak teen hierdie situasies? Goeie vraag. Boere probeer altyd hulle lande groter maak en so die landeenhede word groter. En veral as jy teen 'n hellingboer, ek dink nou spesifiek aan Caledon area, 'n rivier sonder en Beraasdorp, daar waar ons daar ook betrokke. Is die hellings geweldig dis stewige hellings waar teen die boere plan. Nou as jy kort as jy jou lande kleiner maak en kontoure insit en basies jou hele plaas se aanplantingsarea net beter gaan beplan en jou lande kleiner maak, as daar dan 'n verspoeling is, dan sal 'n sektor verspoel en die res kan dalk beskerm word deur die kontoure wat die water wegdryf van die plaas af. Dis een goeie praktiese voorbeeld op die lande in die lande self. Skure, ek het net gepraat van 'n skuur wat dalk op 'n laer vlak lê as wat die grondoppervlakte lê, dan is dit belangrik om grids in te sit, 'n dreineringsstelsel om jou skuur. Paar palette vir die goeders wat van die grond af moet staan. Ja, so daai van die oomblik as jy 'n grid inbou en die dreinering hardloop langs die skuur verby, dan gaan daai water nie invloei nie, instroom nie. Perfek. Hoorie Kobus, baie dankie vir jou tyd, dankie vir jou insig vanoggend. Ek dink dit was baie waardevol geweest. Dit is Kobus Stapelberg. Hy is die landbouafdeling hoof by King Price Versekering. Dis al waarvoor ons tyd het ongelukkig vanoggend vir 'n groot plaas. Ons hoop jy het lekker saam met ons gekuier en dan sien ons mekaar weer môreoggend.